Ek wil vandag, wil ek vir jou iets vraag. Snaaks genoeg vir oggend, toe ek klaar gestort het, toe kom daar gedagte in my gees en my hart, wat ek graag met elke van julle wil deel. En ek wil vir oggend vir jou vraag, dat jy sal rustig raak, dat jy sal stil raak, vir jou koppie koffie maak, mooi luister wat ek vir oggend vir jou sê. En die gedagte kom vir oggend in my hart op, om vir elke van julle te vra, vir jou te vra wat vandag na my luister. As die Here vandag vir jou sê, jy het een week om nog te lewe. As die Here, of as ek nou vir jou sê, jy het vandag een week om te lewe. Of die Here sê vir jou dit, en die Here openbaar het vir jou. Hoe sal jy optree? Hoe sal jy dit hanteer? Wat sal jy prioritiseer? Wat sal vir jou die belangrikste wees, as jy weet, jy het een week om nog te lewe? Hoe sal jy jou lewe lei? Jy weet, saas genoeg, toe die Here hierdie gedagte op my hart sit, om dit met julle te deel, en ook vir julle elkeen dit te vra, soos hy dit ook in my gees, en my hart vir my gesit het, het die Here een skrif, een baie, baie belangrike skrif, na die tafel toe gebring, wat het aanbetref, jy weet, as ons so kyk na mekaar, as ons so kyk wat rondom ons aangaan, in hierdie wereld, is dit een gejaag van die môre tot die aand, jy weet, ek werk met baie, baie christene, en mense wat die Here baie, baie lief het, maar baie van hulle begin vol stoom hardloop aan 'n wedloop, en hier halfpad begin hulle uitval, verstaan, hulle raak moeg en afgemat, en die wereld is dit een groot gejaag. Jy weet, van die oggend tot die aand is dit een groot gejaag. Jy lees later minder Bybel, jy bid later, jy spandeer meer tyd aan jouself, aan jou eie persoonlike lewe, dit wat vir jou kosbaar en belangrik is, en ongelukkig as die wereld so besig raak, en vooral met, hoe kan ek sê, die politieke klimaat, en al die uitdagings wat jy het by jou werk, en wat besigheid aanbetref, en begin een mens later, as jy nie die voet op die petrol hou nie, is die kans baie goed dat jy gaan afgemat word, jy gaan stagneer in jou geloof, en jy gaan, as jy nie na jouself kyk, en self tyd spandeer, en honger is vir die woord van God, en sorg dat jy jou oggend en jou aand tyd saam met die Here spandeer nie, gaan jy, baie mense kom tot 'n val, dit is realiteit waarmee ek, dis wat ek trotseer dagliks in my lewe met soveel mense wat ek hiervoorig het om te bedien, of hulle ouer mense is en geseënde jare is, of wat jong mense is wat die Here lief het, ja, maar jy weet jy wat daai deursetting, daai dissipline, om jouself elke dag te dryf in jouself, hoe kan ek sê, die Here met 'n passie, jouself te dryf om die beste uit jouself uit te haal, om die beste vir die Here te gee. Is nie altyd so maklik as wat het klink, jy weet, ek sê altyd vir mense, jy weet, die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie, en dit is so klein skrifie, een klein skrifie in die Bybel, wat so massiewe groot betekenis het, dat ek vir jou vandag sê, ek is 10 jaar in die bediening, ja, ek is al my lewe lang het ons in die kerk groot geword, maar ek kan vir julle sê, tot op 36 jaar het ek van die Here geweet, ek het hom nie persoonlik geken nie, en op 36-jarige ouderdom het ek tot bekering gekom, en ek het die voorreg om die laaste 10 jaar van my lewe, baie, baie kostbare pad, saam met die Here te beweeg, saam met hom 'n pad te kan stap, en ek wil vandag vir jou sê, hoe bly jy staande? Niemand van ons is perfek nie, niemand van ons is beter as die ander een, en die Here het nie witbroodjies, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, en net omdat jy sê, jy is 'n Christen, beteken glad nie dat God jou kant sal kies, juist vir jou eie, die pad wat jy stap, vir jou eie wedloop, vir jou eie oorwinning, is jy self verantwoordelik, deur elke oggend jouself te disiplineer, en vir jouself te sê, hierdie tyd is my tyd saam met die Here, ek gaan 'n ekstra half uur opstaan in die oggend, ek gaan my Bybel lees, ek gaan bid, ek gaan hierdie dag op die regte manier begin, ek soek God se seën oor my lewe, oor my huwelik, oor my vrou, of my man en my kinders, oor my besigheid, my werk, en waar ek ook al reis, waar ek ook al gaan, of het oor see is, wil ek die Here se seën oor my lewe hê, en net so, as jy jou kop op die kussing neersit vanaand, as jy gaan slaap, wil jy God se seën en beskerming oor jou hê, juist omdat die woord sê, ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom, my hulp kom van Here God, wat hemel en aarde geskaap het,
Hy sê in sy woord, hy slymer nie in nie, hy slaap nie, hy sal jou beskerm, hy sal jou lewe beskerm. En oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddeloos nie sy voete sit nie. Jy sal rustig slaap, misdaad sal jou nie tref nie. So met daai sekerheid, met daai geloof en hoop in jou hart, dis hoe jy 'n dag wil afsluit en weet dat die Here op die troonstoel van jou hart sit. Maar toe die Here vanoggend hierdie boodskap op my hart kom sit, toe besef ek dat weet jy hoe vinnig is die wêreld hier buite, weet jy hoe vinnig is die lewe. En ek werk met tientalle mense wat goed begin, en weet jy wat, hulle word moeg en afgemat, en weet jy wat, later haal hulle die voet van die petra af, dan begin hulle minder Bybel lees, minder bid, en as hulle weer hulle oë uitvee, is hulle binne die wêreld ingetrek, omdat hulle gejaag het, die, jy weet, dit is ene wat ek vandag van die duivel kan sê, weet jy wat, hy hoef nie baie te doen om 'n Christen te laat val nie, want 'n Christen wat nie gefokus is, elke dag gededicated is in wat hy moet doen en wat verpligting is en wat belangrik in sy lewe is nie, die duivel al wat hy doen, hy maak die lewe vir jou baie baie gejaag en dis 'n gejaag van die môre tot die aand, is alles net 'n gejaag na wind. En ek wil vandag vir julle die Here vanoggend daai boodskap op my hart sit om dit met julle te deel, toe sê vir my, ek moet vir julle vra, ek moet vir elkeen wat vandag na my luister, as hy vandag vir jou sê, jy het 'n week om te lewe, hoe sal jy jou tyd spandeer? Wat sal jy doen? Jy moet gefokus word, jy moet kan handbriek optrek en net stil raak in jouself en vir jouself sê, as ek 7 dae het om te lewe, wat sal my prioriteite wees? Wat sal vir my belangrik wees? Wat sal ek doen? Hoe sal ek my tyd gebruik om die beste daarvan uit te kry, voor ek die tydelike met die ewigheid verruil? En dit wat ek vandag vir jou wil sê, jy weet wat, baie van ons is gejaag van die môre in die oggende, vroeg in die oggend gaan werk jy, en jy kom laat aande by die huis, of jy weet, jy het baie druk by die werk met syfers en geld, besighede, baie mense jaag geld, hulle sal 9 dae een week ook werk, en hulle rus nie, hulle sal nie afskakel nie, en hulle sal elke dag sal die wêreld hulle dryf in hoeke vas, en elke dag beplan jy, elkeen, ek bedoel baie van julle wat vandag na my luister is al besig om te beplan vir jou Desember vakansie, baie beplan sy aftrede, baie beplan sy geld, sy begrotings, en hoe baie van julle kan vandag daarmee vereenseldig, as alles nie altyd uitwerk soos jou begroting jou wil hê, of soos jy beplan het jou geld moet uitwerk, hoe baie van julle gaan sit op sak en as, omdat die mens oor die algemeen hou daarvan om in beheer te wees. En ek kan dan vandag vir jou verseker, dat die mens wik, maar God beskik. Jy dink jy is in beheer, jy is nie. God seën baie, mense met baie, en hy seën ook die met min. En ons moet altyd dankbaar wees, en God kan loof, eer en prys, in goeie en slegte tye. Dat ek vir jou sê, soos die Here vir jou gee, so kan hy vat ook. En die mens moet altyd besef en weet, dat dit wat jy is, dit wat jy het, is alles net genade van bo af. Maar baie van ons is so gejaag, die lewe druk ons in hoeke vas, en dit is een gejaag van morto, ons is moeg, ons is geestelik moeg, ons is vleeslik moeg, en ons is altyd besig, ons het altyd afspraak, ons het nooit tyd vir mekaar nie, en ou lewe so by mekaar verby, en as jy jou oë uitvee, dan is 'n maand verby, as jy jou oë uitvee, is 'n week verby, is 'n dag verby, as jy jou oë uitvee, is 'n jaar verby. Dis skokkend as ons dink, waar was ons nuwe jaar gewees, en hier trek ons alweer by die helfte van die jaar wat verby is, dan wys dit vir jou hoe vinnig die lewe gaan, en hoe kosbaar tyd is, en hoe dit belangrik is om in liefde mekaar te koester, en mekaar te ondersteun, en te weet dat alles wat jy voor jou sien, is net tydelik, dis nie vir ewig nie, ons is net vreemdelinge, net kuiergaste, in hierdie wêreld, as jy opregte Christen is, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins, en dit is wat die Here vandag vir jou wil sê, dit wat die Heer in my hart en my geest vanoggend vir my kom sê, as hy vandag vir jou sê, as ek vandag vir jou sê, jy het 'n week om te lewe, wat sal prioriteite in jou lewe wees, jou werk, jou besigheid, al jou geld, jou plase, jou strandhuise, verstaan jy, jou besigheid, jou werk, geld maak, wat is vir jou die belangrikste, waarmee sal jy jouself besig hou? En dit wat die Here wil hê, die Here wil elkeen vandag vir julle op 'n stoel sit, en die Here wil hê elkeen van julle moet 'n handbriek optrek in julle lewe, en vir julleself vra, hoe sal julle julle laaste 7 dae op aarde spandeer, as hy vandag vir julle moet sê, ek kom julle haal oor 'n week. En dit is, jy weet, dit is altyd belangrik,
om dankbaar te wees. En daar is niks verkeerd om vir die dag van môre te beplan. Ons weer die mier ook. Hy maak in die somer by mekaar vir die winter. Ons moet elke dag kan lewe, of dit ons laaste is. Ons moet elke dag dankbaar wees. Ons moet elke dag sorg. Geniet die lewe, geniet alles. Al die seëninge uit die Vader hand uit, die Vader vir jou gee. Maar wees elke dag, moet jy 100% verseker weet in jou gees en jou hart. Ek is reg, as die Here my vandag kom haal. Het sy met siektes, het sy met karongelukke, het sy met noodlot, natuurrampe, het sy met maniere wat Satan, 'n mens soms kom uithaal, met soos byvoorbeeld kapings en moorde. Verstaan my punt baie, baie mooi. Ons moet elke dag, moet jy lewe of dit jou laaste is. En ja, ons weet hoe lyk die dag van môre. Die Here openbaar dit nie altyd aan ons nie, want ek glo nie mens wil dit altyd weet. Ja, daar is baie goed wat die Here soms aan 'n mens openbaar, en daar is baie dinge wat ek byvoorbeeld weet, wat ek nie met julle kan deel nie. En van dit is goed, van dit is sleg, en dit is nie altyd lekker nie, maar ek moet vandag vir julle sê, dat die Here 'n doel en 'n rede het met alles, en ons moet besef en weet, dat die lewe soos jy dit hier buite sien, is nie tydelik, is nie vir ewig nie. Maar die skrif wat die Here vir my gegee het, om dit te staaf en bevestig met elkeen wat vandag na my luister, wat ek vandag vir jou sê, ek vra jou die vraag, wat is vir jou die belangrikste? As jy 7 dae het om te lewe, hoe sal jy daai dag, hoe sal jy daai laaste 7 dae in jou lewe spandeer? Wat sal jy prioritiseer? Wat sal vir jou belangrik wees? En hoe sal jy jou 7 dae afsluit? En die Here wil hê, ons moet begin gefokus kom. Ons moet begin lewe elke dag of dit ons laaste is. Ons moet begin alles, ongelukkig is baie mense, is ander goed belangriker as Jesus Christus, is die ewige lewe en die manier, jou ewige saligheid saam met God. Nie almal vat dit ernstig op nie, en baie mense lewe vir die dag van môre. Moenie worry nie, môre is nog 'n dag, en ons beplan nog 'n dag, nog 'n week, nog 'n maand verder. En die Bybel leer vir ons dat ons dwaase is as ons lewens so ver vooruit beplan. En die skrif wat die Here daar vir my gee, terwyl ek nou met julle praat, ek wil dit net gou kry, is Jakobus 4, wil ek seker maak. Jakobus 4 vers 13 tot 17. Hoor hierdie skrif, hierdie woord, terwyl ek met julle praat, wat op my hart kom druk. Jakobus 4 vers 13 tot 17. Kom nou julle wat sê, vandag of môre sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lank daar bly. Ons sal sake doen en geld maak. Julle wat nie eers weet hoe julle lewe môre sal wees nie. Julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as dit die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maar nou is julle te seker van julleself en praat julle groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. Dit is vir my duidelik aan hierdie skrif wat die Here op my hart kom druk, dat ons moet dankbaar, ons moet elke dag lewe en dankbaar te sê, Here, as dit U wil, sal ek graag dit wil doen, sal ek graag dit wil doen. Maar U sit op die troonstoel van my hart. Ek wil elke dag reg wees wanneer Jesus Christus my kom haal. En ek wil vandag vir julle sê, vanoggend na gestort het, toe gee die Here vir my hierdie skrif, wat baie, baie belangrik is. Hoor hoe belangrik is dit? Kyk hoe kom hierdie woorde by mekaar uit. Hoe word die woord met die daad gestaaf en bevestig van dit? Die boodskap wat ek vandag vir julle gee, luister gou mooi hierna. Dis ongelooflik. Ek lees vir julle Lukas 10 vers 38 tot 42. Op besoek by Martha en Maria. Dit is die opskrif daar. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou, Martha, hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, hinder dit U nie dat my suster my alleen laat bedien nie. Sê sy moet my kom help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies, en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Ek wil vandag vir elkeen van julle wat na my luister, of julle familie is, vriende, vriendinne,
of julle kerkinstansies is, Christene, vriende, vriendinne, ek wil vandag vir julle allemaal aanmoedig om die beste gedeelte te gaan, om Maria se voorbeeld te gaan volg. Dis belangrik, weet jy wat, ons allemaal is so gejaag, ons is altyd besig met klomp dinge, en ons kan nie rustig, ons kan nie rustig raak nie, en ons jaag, elke dag is een gejaag na wind, van die morgen tot die aand, is alles moet net so werk, alles perfect, en as dit nie so werk nie, dan raak baie mense van hulle kop af, en hulle raak mismoedig, hulle gaan sit soos Job op sak en as, en hierdie skrif gee die Here vandag vir jou, en vandag wil hy vir jou sê, kies die regte, maak die regte keuse, wil jy 'n Martha in die lewe wees, of wil jy Maria in die lewe wees, en daardeur sê ek nie vir jou, lewe disorganiseerd nie, die Heer is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid, hy is 'n God van disrespek en wetteloosheid en wanorde en ongehoorsaamheid, hy is nie so 'n God nie, maar weet jy wat, daar is absoluut niks verkeerd, om jou lewe te beplan, en beplanning te doen vir die dag van môre, en jou karakter, jou DNA, jou menswees, wat die Heer geskaap het uit te leef, maar sorg altyd dat jy Maria is, sorg altyd dat jy by die voete van God sit, dat jy die beste kies van hierdie lewe, want baie mense kies geld, baie mense kies besighede, baie mense kies spoor, baie mense maak afgode van materiële dinge, goud en silwer, en dis nie waar die Here jou hart wil hê nie, en ek wil vandag vir sê, dis wat die Here my geleer het, ek het in my lewe, voor ek tot bekering gekom het, het ek net so gejaag van die morgen tot die aand, hard gewerk, nagte deurgewerk, van die huis af gewerk, in ander lande gaan werk, soveel opgeoffer, 7 dae week gewerk, en vandag, ja, ek het miskien daai tyd lekker uitgeëet, en vakansies gehou, lekker geld gehad, ek kon ten minste 'n job van 'n lewe hê, en van die beste karre ry, en ek het 'n lekker lewe gehad, maar weet jy wat, na ek alles in my lewe verloor het, het ek besef, dat alles is 'n gejaag na wind, en dis hoekom geld nie meer my prioriteit is nie, dis hoekom materiële dinge en wêreldse afgode en sport en al die goed nie meer vir my belangrik is, ja ek ondersteun waar ek kan en ek geniet ook, ek bly nog steeds, ek is nog steeds hier, ek is nie 'n spook nie, maar weet jy wat, God sit op die troonstoel van my hart, en weet jy wat is die voorreg, wat is, daar is geen groter voorreg as om 'n visser van mense te wees nie, en 'n positiewe verskil te kan maak, en die wysheid wat God op jou hart sit, soos daar soos hier op 'n tafel te kan sit, en vir my is dit kostbaar, vir my is dit, is hierdie woord, is hierdie boodskap volgens kostbaar, en ek glo my gees in my hart, dat die Here hierdie boodskap deur my bring, omdat dit vir jou belangrik is, dat jy dit moet hoor, dat die Here wil hê, moet 'n handbreek in jou lewe optrek, en jy moet sorg dat jy Maria word, jy moet 'n Maria by die voete van God sit, en pas op dat die wêreld jou nie insluk met al sy gejaagdheid van die môre tot die aand nie, jy het met niks in die wêreld ingekom, jy met niks sal jy uitgaan nie, maar die belangrikste aspek is om te weet, as jy vandag, as jy nou, as jy môre oggend, as jy oor 'n week jou oë toemaak, en die tydelike met die ewigheid verruil, dat jy sal weet waarheen jy gaan, dink vir jouself, maak vir jou koppie koffie, daar waar jy sit, wat jy vandag na my luister, trek jou handbreek of sit af die telefoon, sit dit daar in stilte, drink jou koppie tee of koppie koffie, en dink vir jouself, as jy vandag 7 dae het om te lewe, as die Here vandag vir sê, gee vir jou 7 dae, wat sal prioriteit in jou lewe wees? Geld, sport, materiële dinge, goud, silwer, wat sal vir jou belangrik wees? En hoe sal jy lewe, wat sal jy doen in daai 7 dae, om 100% seker te wees, dat jy reg is? En ek wil vandag vir jou sê, dat ons moet elke dag, ons sien hoe lyk die politieke klimaat in ons land, enige tyd van die dag kan jy jou lewe verloor, ons lewe in 'n baie, baie gevaarlike tyd, want jy moet elke dag lewe, of dit jou laaste is, en jy moet sorg dat jou lewe reg is, jy gaan nie jou lewe na die dood kan reg maak nie, en dis hoekom ek hierdie boodskap maak, dit was die beplanning, ek het net vanoggend, het ek net op 'n stadium hierdie woord in my gees en my hart gekry, en dadelik het ek geweet, daai skrif moet saam met dit gaan, en die Here wil hê hierdie boodskap moet uitgaan, mag die Here in jou gees, in jou hart werk, mag die saad wat so pas in jou hart geval het, mag dit groei, gee dit kunstmis en water, maak seker, maak die Here prioriteit, wees 'n Maria in die lewe, sorg dat jy lewe en dankbaar lewe, maar sorg dat jy by die regte keuses maak, by die voete van die Here sit, elke dag van jou lewe, ek weet van hoeveel mense wat sterk is, wat gesond is,
En ewe skielik, dan is hulle oorlede met 'n hartaanval of met 'n beroerte aanval of hulle kom in noodlot wat 'n karongeluk, vir motorfietsongeluk. Jy sien dit nie kom nie. Jy sien dit nie kom nie. Jy weet jy het nooit begroot daarvoor nie. Jy het nooit beplan nie want ons weet nie wanneer die lyn in ons lewens getrek is nie. En dit is hoekom die Here wil hê jy moet hierdie tyd gebruik, hierdie woord gebruik om voorbereid te wees en seker te maak. Geniet jou kinders, geniet jou vrou, jou man, geniet jou familie, wees dankbaar, geniet jou werk. En as jy hard werk en jy kan jouself bederf met iets koop wat jou bederf of aanbou of jou iets bederf, geniet dit. Maar sorg altyd dat die Heer op die troonstoel van jou hart is. En moet nie afgode daarvan maak nie, moet dit nie laat dit jou alfa en omega wees nie. Lewe soos Jesus Christus gelewe het. Jakkels het gehad en voels het mense, die seun van die mens het nie eers 'n plek gehad om sy kop neer te lê nie. Jesus het niks gehad nie, niks, absoluut niks. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, Jesus het die kinders agtergelaat, Jesus het die polis agtergelaat, Jesus het die huise of donkies of besighede agtergelaat nie. Hy het elke dag gelewe tot lof en eer van sy Vader en hy het God verheerlik met alles wat hy het. En dit is hoekom ons het baie om voor dankbaar te wees. Jy weet, ons moet elke dag lewe of dit ons laaste is. En sorg dat ons waardeer wat God vir ons gee. Ons moet dit nie op die hart te dra nie. Jesus Christus moet altyd op die hart, op die troonstoel van ons hart te sit. Mag die Here hierdie woord seën. En mag die Here deur hierdie woord van my vandag in jou hart inspreek. Maak nie saak wie en wat jy is nie. Maak nie saak of jy populêr is nie. Maak nie saak of jy 'n straatveer is nie. En of jy die parlement werk, of jy die president, ek gee nie om wie jy is, 'n dokter, rekenmeester, ek gee nie om wie jy is, 'n advokaat, skoolonderwyser, tandarts, ek gee nie om wie en wat jy is nie. Kry jou lewe reg, trek jy handbriek op, maak tyd, maak seker, maak tyd saam met die Here, en maak seker jou lewe is reg, elke dag. Ons lewe in tye wat ons lewe binne sekondes verander kan word. En dit is hoekom die Here hierdie boodskap op my hart druk om vandag vir jou te sê, maak seker. Vanaand gaan slaap, jy môre is dalk te laat. Moenie uitstel nie. Vandag is die dag. Vandag is die dag dat die Here in jou gees en jou hart werk. Sodat hy op die troonstoel van jou hart sit. Ek prys die Here daarvoor. En Here mag die Here julle seën. Mag die Shalom vrede van ons almagtige God oor ieder en elk van jou spoel. Ek eer die Here. Ek sê vir die Here dankie vir die voorreg om hierdie boodskap na julle toe te bring. Mag almal geseënd wees. Vrede word vir julle toegewens. Mag die Shalom vrede van ons almagtige God net oor julle lewens spoel en mag die Here kragtig deur hierdie woord in julle harte inspreek. Dit is my gebed vanoggend, vanmiddag in Jesus Christus se naam. Amen.